Wel, eintlik is die begin reg net hier waar ek staan. Want ek was op 'n gewone staptog deur die bos en ek was omtrent 4 dae op pad en baie moeg. Toe ek hier aankom op hierdie spesifieke plek. En skielik hier in hierdie bos staan hier 'n akkerboom. Nou, hoekom 'n akkerboom hier? Ek meen, net hier het ek die eerste kring getrek. Want ek is so nuuskierig en ek wil weet hoe het 'n akkerboom hier gekom. Maar ek was te moeg om toe te gaan navraag. Ek is huis toe en 'n week later, toe was ek terug by hierdie boom. En van hierdie boom af het ek geloop, kringe op kringe op kringe. Ek het begin, heel eers het ek begin deur Knysna toe te gaan. Na Millwood House, die museum. Daar het ek alles met 'n vergrootglas deurgegaan. Goed, by daai tyd het ek nog geweet hier was 'n gouddorp. Ek het gesien hier is nog straatjies uitgelê hier in die denneplantasie. Dit was natuurlik Krippelbos na die goudtydperk. Nou ja, en daar het ek begin. As ek nou praat oor die gouddorp, moes ek begin deur te leer hoe om goud uit te was. Nou, ek het in hierdie strome goud gewas, maar ek beloof julle, ek het nie een stukkie goud gekry nie. Hulle verseker my daar was baie. Ek moes leer om met die ou implemente te werk. Hier vandaan het ek hierdie kring weier en weier en weier geloop tot by die ou houtkappers. Nou ja, die oudstes waarmee ek gewerk het, die oudstes wat my geleer kap het, was 92. Maar hulle was 92 jaar jonk. Pragtige mense. En hulle het vir my geleer kap, hulle het vir my van elke byl, elke saag, 'n pitkuil, 'n staankuil, en hulle was nie tevrede as ek half gewerk.